'N Engel besoek vir Maria. Engele is God se boodskappers. Engel Gabriël het mos vir Sagaria die goeie nuus gebring dat sy vrou Elisabet 'n seentjie gaan hê. Wel, so 6 maande daarna het die engel Gabriël nog 'n blye boodskap gebring. Hierdie keer was dit vir 'n jong meisie. Haar naam was Maria en sy was Elisabet se niggie en verloof aan 'n man met die naam Josef. Maria was nog so besig met huistaakies toe die engel skielik voor haar staan. Toe Maria hom sien, het sy geskrik. Maar die engel sê: "Moenie bang wees nie, Maria. Die Here het jou spesiaal gekies. Jy gaan 'n baba seentjie hê en jy moet hom Jesus noem. Hy sal die seun van die Allerhoogste genoem word." Maria vra toe: "Maar hoe kan dit wees? Ek is dan nog nie getroud nie." Gabriël stel haar gerus en sê: "Niks is vir God onmoontlik nie." Die engel vertel toe vir Maria van Elisabet wat swanger is. Maria se hart was vol en sy antwoord toe: "Ek sal die Here dien. Laat met my gebeur wat U gesê het." Die engel het toe van haar af weggegaan. Maria het opgewonde dadelik begin pak om vir Elisabet te gaan kuier. Sy het so gou moontlik vertrek en toe Maria by Elisabet kom, voel Elisabet hoe haar baba in haar maag skop. "God het jou geseën, Maria," het Elisabet gesê. "Jou baba gaan die redder van die wêreld wees." Daarna het Maria God geloof vir sy goedheid en guns en sy het vir omtrent 3 maande by Elisabet gekuier voordat sy huis toe gegaan het.